Baie dankie ook vir elkeen van julle wat gekom het en welkom by hierdie kerssangdiens waar ons bekende kersliedere gaan sing. Ons adventtyd begin nou want dit is November en mag jy vanoggend sy warme liefde voel wanneer ons oor ons verlosser praat. Jesus, mag die lig van u lewe in ons brand. Mag dit ons lei om opnuut die goeie tyding te ontdek. Van God met ons, van God vir ons en van God in ons. Amen. Thank you.
Napoleonse oorlog hulle tol geëis het nie, skryf 'n jong priester, Joseph Moore, hy is uit Oostenryk gewees, skryf hy die lied Stille Nag. Daar word oor vertel dat hierdie priester het buite gaan stap en hy het uitgekyk oor hierdie stil winters geklede dorpie en na al hierdie kanon skoot geluide was hierdie lied, hierdie stilte van hierdie nag vir hom verskriklik mooi en hy het hierdie lied geskryf. 2 jaar later, op oujaarsaand 1818, is die lied vir die eerste keer gesing. Die jong priester het sy gitaar gevat en die koorleier en hy het die lied saam gesing. En in die kerkgebou was 'n orrelbouer en het was so mooi vir hom, toe het hy die muziek saam gevat na sy tuisdorp toe. En van daar af het die lied Stille Nag dwars oor die wêreld versprei. Vandag is die lied in meer as 300 tale vertaal. Tydens die Eerste Wêreldoorlog is die lied in kerke gesing, dis op stadspleine gesing en het is selfs op die slagveld gesing. Jenkins, Oakley. Night. Planeet. En hierdie lied is alreeds in hierdie adventtyd oor 'n paar plekke gehoor. Die lied is alreeds in Libanon en in Gaza onder die vuurpylklanke gehoor. In Israel, in die Oekraïnes, in die bunkers. Kan jy dink hoe daardie mense smag na 'n stil, vredevolle nag? En nou is dit ons voorreg om vanoggend staande ons loflied te sing. Thank you.
Kersseisoen vier ons dat Jesus gekom het om vir ons die groot geskenk van die ewige lewe te gee. En mag julle in hierdie Christusfeesttyd dit geniet met liggies en met kersbome en met vriende. Maar mag jy nie die rede vir die Kersseisoen misloop nie. Die wonder wat in die stad Bethlehem gebeur het om vir ons verlossing van ons sondes te bring. In hierdie seisoen Kersfees eet is, ek is seker, julle het al julle geskenklyste gekry en nooi familielede uit, dink idees aan wat om te doen en is eintlik maklik om in hierdie besige seisoen vir Christus in die Christusfees mis te loop. En is ook nie uniek aan ons tyd nie, dit het ook in die eerste eeuw gebeur. Daar was mense wat vir Jesus op die eerste Kersfees op aarde gemis het. En die eerste mens wat vir Jesus tydens die eerste Kersfees gemis het, was die hoteleienaar. Ons lees daarvan in Lukas 2. Lukas 2, die geboorte van Jesus. In daardie tyd het keizer Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Serenius prokurator van Syrië was. Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Josef het ook gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea gegaan, na die stad van David wat Bethlehem genoem word, omdat hy van die huis en nageslag van David afkomstig was. Hy het saam met sy verloofde Maria, wat swanger was, gegaan om hom te laat registreer. Die stad van Bethlehem was gepak gewees met mense wat moes registreer in die stad waar hulle gebore was. Mense het van oral gekom met vol beersies en die winkelse voorrade was uitgestal en daar was baie winskopies gewees. Die mense het mekaar vertrap by die winkels. Goeie besigheid, nee, in 'n oorvol stad, vol gepakte hotelle en gastehuise.
Die keizer het gesê, hulle moet allemaal na hulle geboortedorp toe gaan, net soos ons werkgevers ook vir ons sê, die 21ste weg, is julle nou by die werk, die 21ste December, en julle kom eers die 2 januari terug, julle gaan nie werk nie, dan is die vakantieoorde vol, en die winkels is vol, allemaal is op soek na geskenke, parkeerplekke is vol, mense jaag van die een winkel na die ander, vakantieakkommodasie is lang vooraf bespreek. En nou lees ons in Lukas 2. Lukas 2 vers 7. Maria het toe 'n seun in die wêreld gebring. Dit was haar eerste kind. Sy het hom styf in doeke toegedraai en neergelê in 'n voerbak waar hy die diere hulle kos geëet het. Daar was geen ander plek vir Josef en Maria in Bethlehem nie. Al die gastekamers en herberge was vol. Die eerste Kersfees op die planeet. Goeie besigheid en 'n oorvol stad. Maar geen plek vir Jesus nie. Besig wees met sy besigheid maak dat die hoteleienaar vir Jesus mis. As die hoteleienaar maar net geweet het dat die baba wat gebore sou word, waarvoor hy nie plek gehad het nie, die seun van die lewende God was, sou hy 'n kamer gevind het. As hy geweet het dat die koning van die konings in die hotel gebore word, sou hy blitsig 'n plek vir Jesus gebou, 'n kamer vir Jesus aangebou het. As hy geweet het dat die Messias daar sou gebore geword het, sou hy vir hom die beste kamer gegee het. Want kan jy dink hoe sy advertensies van daarna sou loop? Hy sou bordjies uitgesit het. Seun van God hier gebore. En vir sy res van sy lewe sou sy hotel propvol gewees het. Hy mis die grootste geleentheid in sy lewe. God wat aarde toe gekom het as 'n mens. Hy mis dit, want hy was te besig met sy besigheid. Hy het geen plek, daar was geen plek vir Moses, vir Maria en Josef nie. Hy het geen plek in sy besige werksplek gehad vir Jesus op daardie eerste Kersnag nie. Is daar plek vir Jesus in jou besige December en November skedule? Daar waar jy moet hardloop van die een afskeidsfunksie na die ander toe, waar jy al jou inkopies moet doen, waar jy nog die vakansie moet beplan? Is daar plek vir Jesus in jou geldsake, in jou denke, in jou planne? Dit is so maklik om in jou besige skedule vir Jesus te mis. Maak seker dat jy in hierdie besige kerstyd nie vir Jesus soos die herbergier mis nie. Thank you.
persoon wat Jesus daar die eerste Kersfees gemis het, was koning Herodes. Ons lees in Matteus 2. Matteus 2. Sterrekenners uit die ooste. Jesus is in Bethlehem, Judea, gebore, in die dae van koning Herodes. En kyk, daar het sterrekenners uit die ooste in Jerusalem aangekom. Hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en ons het gekom om eer aan hom te bewys. Toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld, en die hele Jerusalem saam met hom. Toe Herodes dit hoor, dat daar 'n koning van die Jode is, vra hy, wat? Ek is die koning van die Jode. Hy is bekommerd, wat bedoel julle daar is 'n ander koning? Ek is in beheer hier. Nie net was hy omgekrap nie, maar die hele Jerusalem was saam met hom omgekrap. Hy is bang om Jesus te ontmoet. Hy is so bang om Jesus te ontmoet, dat hy al die seentjies in Bethlehem onder 2 jaar laat vermoor. Herodes het soos baie van ons nie plek vir 2 konings nie. Ons wil die koning van ons eie lewe wees. Ons gee nie om dat Jesus in die omtrek is nie, dis per slot van rekening Kersfees, solank ek net op my eie troon kan sit. En een van die maniere om Jesus te mis, is om jou eie koning te wees, of jou eie lewe te wil regeer. Herodes wou nie gehad het, iemand moet kompeteer om sy troon nie. So wil baie mense vandag nie hê dat Jesus moet inmeng met hulle finansies, met hulle mag, met hulle besittings, met hulle planne, met hulle voorkeur nie. Ek hoef niemand te dien nie. Ek moet net myself dien. Dinge moet wees soos ek dit wil hê. Dit is die Herodes mentaliteit. Ek wil nie iemand anders moet op my troon sit nie, alhoewel Jesus in die omtrek is. Die Bybel sê, Jesus is die koning van die konings. En as hy nie die koning van jou lewe is nie, gaan jy hierdie Kersfees hom mis. Kom ons herken vanoggend opnuut dat hy met reg koning is in hemel en op aarde. En dan buig ons vanoggend hier dankbaar in aanbidding dat hy ons koning is. Thank you.
derde groep mense wat Jesus die eerste Kersfees gemis het, was die godsdienstige leiers gewees. Ons lees in Matteus. Matteus 2. En nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk by mekaar geroep het, het hy by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. Hulle het vir hom gesê, in Bethlehem, Judea, want so staan daar deur die profeet geskryf. En jy, Bethlehem, in die grondgebied van Juda, jy is glad nie die geringste onder die regeerders van Juda nie, want uit jou sal daar 'n leier kom, wat my volk Israel as herder sal lei. Herodes roep die kerkmense, al die skrifgeleerders en die priesters, en hy vra vir hulle, waar is die Messias gebore? En die godsdienstige leiers antwoord, in Bethlehem, want die Ou Testament het dit al vir 700 jaar voorspel, dat Jesus die Messias in Bethlehem gebore sal word. As hulle dit weet, wat doen hulle in Jerusalem? En hoekom is hulle nie in Bethlehem om die Messias te ontmoet nie? As hulle weet dat die Messias gebore is en dat die Bybel dit al vir 700 jaar voorspel het, hoekom is hulle nie in Bethlehem nie? Daar is nie 'n enkele skrifgeleerde of 'n rabbi in Bethlehem nie. En Jerusalem en Bethlehem was baie naby aan mekaar gewees. Dit sou nie 'n lang reis vir hulle gewees het nie. Die mense wat wel gegaan het, was die wyse manne gewees en hulle het maande gereis om by Bethlehem te kom. Die godsdienstige leiers het die Bybel geken, maar hulle mis vir Jesus. Hoekom het hulle nie na Bethlehem gereis nie? Want hulle het al so lank gehoor dat die Messias gebore sal word, dat dit hulle nie meer eers geraak het nie. En hulle het ook nie verstaan waarom Jesus gekom het nie. Hulle het nie gedink hulle het 'n probleem waarmee hy kan help nie. Die Kersverhaal is al so bekend by ons, dat het jou dalk nie meer so inspireer nie. Jy het jou hele lewe Kersfees gevier. Jy ken die storie van Josef en Maria. Jy ken die storie van die herders. Jy ken die storie van die wyse manne. Jy ken die storie van die engele wat sing. Jy raak verveeld met die storie. Jy mis die mooi van die storie. Jy neem Kersfees vanselfsprekend aan. As die Kersverhaal jou nie nog steeds in vervoering bring nie, gaan jy Jesus hierdie Kersfees mis. As die geskrewe woord jou nie lei na die lewende woord nie, is dit net 'n woord. Ons mis vandag nog vir Jesus met Kersfees, wanneer ons nie besef het hoekom hy gekom het nie. Kersfees gaan nie oor Kersvader en kersbome en liggies nie, alhoewel daar niks meer fout daarmee is nie. Herodes se raad aan die wyse manne was, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie. Die wyse manne het ondersoek gaan instel en hulle die Here gevind. Laat ons in Kerstyd Jesus opnuut weer soek en vind in die Kersverhaal. Kersfees sê, Jesus het gekom vir ons sondes. Hy het as verlosser gekom. Dit is die rede waarom hy gekom het. Dit is die rede vir Kersfees. Hy het gekom om jou sondes te vergewe. Mag Kersfees 2023 vir jou soos die eerste Kersfees 'n boodskap van verlossing bring. Ek gaan nou vir Olga vra om vir ons in gebed in te tree. Jesus, ons Immanuel, dankie dat ons vanoggend almal saam kon dink aan u wonderdade. Dit wat u in 'n stille nag vir ons gedoen het, met ons hele wese wil ons vanoggend hier uitgaan en u genade gaan leef. U naam is ons krag. Amen. Dankie Olga. Kom ons staan vir ons slotlied. En ons slotlied bring die kruis en die krib by mekaar.
son sal hy opgaan en uit die hoogte op ons afstraal om lig te bring aan die wat aan duisternis en die wat aan die skadu van die dood belewe, om ons voetstappe te rig op die pad van vrede. Amen.